finally is ons nou certified hairdressing and nail technicians. Vandag is 'n joyous dag. En ek kry my plek vir TV en jy in education. So niks meer factory skofte vir julle nie. Ons het bedank en ons gaan binnekort ons eie salon opmaak. Wat is 'n bietjie healthy competition tussen vriende? Met die hoëpryse in die boedorp sal ons nooit 'n profit sien nie. Daar's altyd Vincent se man cave. Hallo. Ek is Cindy. Frieda. Hier's kas plek vir my my mind to change en nou praat jy van 'n intro. Die lewe gaan alles oor letting go. Lyk asof jy vas glo vir die life. Julia. Ja. Bertie. Dan sê jy jy het my nuwe transformation gesien. Ja, Bertie. Ek dink ons almal kan dit sien. Awa. Oompie. Ek is hier om jou warmste vang. Hoe hel kan jy nie vir my nie? Ek is VIP. Yeah. Ek dink jy het die stand gehou. Well, catch me if you can. Diego. Vincent. Ah. Promise dit niks sonder 'n rede nie. Joohoo! Ah! Mami! Energy voel skielik af hier binne. Die legendary woordkapper van Hexvallei. Die devil herself. Ek het net vir julle good luck kom sê vir die kompetisie. Iewers skielik het jy iets om te bewys. The state that was level up girl. Is dit 'n ekstra? Ons is gebore met ekstra. En nog baie dan. Valie ons met 'n sanksie net. Newsflash, mami. Ons is dysfunctional. Ja, waar? Ons moet dit in jou bid.